Goedemiddag, dit is Dirk van Vieren hier. Ek is nou bij lesing 18 van die opskrif Geen geestelike krag sonder die wysheid nie. En dit is 5 Augustus 2022. Ek is nie op die plaas nie, ons het so 'n bietjie weggeraak. Maar is jammer dat ons 'n bietjie laat is vanmôre met die lesing. Maar ek weet nie hoekom is die lesing van die plaasmense nie op nie, daar is seker 'n probleem gewees. Nou ja, ons is nog by die nuwe Bybel, boek 3, die bekragtiging, en nou is ons by hoofstuk 4. Hoofstuk 4, die volgende, hy is nou nie genommer nie, so ons lees net die gedeelte. Die volgende kerngebeurtenis is die vaslê van die 12 stamme van Israel, waarop my ewige poorte gebou is. Edelstene wat aan elke stam toegeken is, dra belangrike waarde in die hart van elke mens wat as priester oor sy eie lewe moet waak. Elke edelsteen het 'n plek of orde in die borswapen in die diens wat aan my gedoen word. So het elke stam 'n ewige plek, orde en doel in my koninkryk gekry. Al is hulle nie uit een moeder of een geslag nie. Net ek kan eenheid, orde en ewige waarde aan iets toeskryf. Daarom moet alle besluite eers voor my voete neergelê word, dat ek die priester van die hart daaroor kan insig gee en tot die regte antwoord lei. Let wel dat die hart daardeur bewapen is en nie die hoof nie, nie die verstand nie. In die hart lê my geheimenisse in elke mens as skat begrawe. En dit is die lewenstaak van elke mens om die skat te vind wat ek voor geboorte reeds in my, vir my kleintjie daar begrawe het. Net as aan die 12 ordeninge voldoen word, soos vir Moses gegee op die berg Sinai, sal die skat in die hart bereikbaar word om die land Kanaan mee te mag beerwe. Die weg na Sinai is weer eens weg van die vleeslike behaging, en in wolke, donkerheid en afsondering sal die priester die kliptafels lewend beskrewe ontvang, om die hartskat te ontsluit vir sy eie doel op aarde. Wees daarom 'n Moses wat nederig moes lei en gehoorsaam moes doen wat ek beveel het. Wees dan daar ook gereed op die uur wat ek jou kom haal, om die vlees te absorbeer in die wedergeboorte wat ek vir al myne bedoel. Sal sekerlik nou mense wees wat sê, maar waar het Moses die 12 gebooie ontvang by Sinai? Moses het 10 wette op die kliptafels beskrywe ontvang, maar Moses het ook 2 ekstra boeke geskrywe, boek 6 en 7, so die hele wet is nie 5 boeke nie, maar wel 7. En daar die 2 boeke, sy inhoud het basis die geestelike en hemelse betekenisse weggelê van die 5 eerste boeke, so dat Vader vir Moses die wette van die liefde gegee het, is verseker so, maar priesters later het gedink dat hierdie 2 boeke nie pas by die volk nie, het moet nie by hulle uitkom nie, en daarom het hulle dit toe weggevat, en is dit nou verborgen. Maar hy het verseker daai 2 van die liefde gekry, want toe Yeshua vir hulle sê, wat is die grootste gebod, was dan die liefde vir Vader en die liefde vir die naaste, het die fariseers wat hom aangevat het, nie daarmee gestry nie. Ons gaan verder. Dink dan in hierdie les aan wat jy eet en wat jy drink, hoe jy jou liggaam heilig en klee, om 'n tempel vir my as hoëpriester te wees. Gebruik die dag in jou bestaan om my te vra om jou te leer van heiligheid en reinheid, kuisheid en sindelikheid. Laat my toe om aan jou insig te gee van ware skoonheid. Ek het jou geskape met elke waardevolle liggaamseienskap wat jy besit, maar gewyd is dit aan my, apart gestel is dit aan my, en diep is die gevolge van die versorging en gebruik daarvan. Dit is interessant dat ons nou hierdie lesing precies gaan oor hoe ons onsself moet klee en heilig en wat ons moet eet en wat ons moet drink. En
Alhoewel dit sekerlik die vleeslike en die geestelike insluit, weet ons dat daar tyd gaan kom in elkeen van ons lewe dat ons baie ernstig sal moet dink wat die liggaam inneem en nog meer apart gestel word. So, ons gaan verder, hy sê, beginnend by die hoof, sal geen ooringe, halsnoere en skoonheidsmiddele my sorg vir jou kan verfraai nie. Net as jy as siel my liefde en nederigheid in jou dra, sal jou skoonheid van ewige waarde wees. Mag die vleeslike gebruik word, nie ter verfraaiing, maar vir praktiese redes is dit nuttig vir die weg op aarde. Geen onnodige aandag moet daaraan bestee word nie, anders faal die siel in sy doel vir die dag. Amen. Daarna volg die bedekking en verfraaiing van die liggaam. Alle kleding moet vir praktiese, manlike of vroulike dade oorweeg word en gesonde ventilasie en bedekking in een begrip bewerk. Weereen sal oordadige of uitdagende klededrag na die teenpoolse guns neig en ek sal daarmee ver van die sielse sorg en leiding wees vir die dag. Elke dag is 'n nuwe kans om my te behaag en in die diepte van die hart te vind. Ek is naby elkeen wat my daarvoor aanroep. Amen. Die volgende kleding, skoene aan die voete van my kleintjies, is bedoel om werk en beweging te vergemaklik. Geensins moet die fokus van die dag op die voete se uitputting, kwelling en versorging gerig wees nie. Alle praktiese diensbare skoene sal die aardse kleding voltooi en daarmee is daar genoeg daaroor gesê. In die geheelbeeld is haar versorging van kop tot tone geensins bedoel tot ure se debattering en voorskrifte nie. Dit is vir gesondheidsredes die spesifieke liggaam toebedeel en indien die praktiese diens aan my en die naaste 'n spesifieke versorging vereis, sal die siel geen las daardeur beleef deur daaraan te voldoen nie. Eer my in jou wee en voorkoms ingesteldheid en geheilig sal het wees in die ewigheid. Bid my om leiding en antwoorde in jou eie kwelpunte en ek sal dit vir jou verlig en antwoorde bring. Amen. Ja, dit is iets baie belangriks wat Vader hier sê, is dat ons baie keer, nie net vrouens nie, maar ook mans, heeltemal oorboord gaan met die versorging van die liggaam en uiterlik hulle self dan vertoon tot wat hulle tevrede is, maar nie soveel versorging sorg dra vir die versorging van die siel nie. En dit is toch die belangrikste, is dat die siel voeding kry, dat die siel geklee word, dat die siel se toestand, die uitstraling, korrek en binne Vader se orde is, en dat die siel 'n ligbron sal wees op aarde, waarin ander mense kan baai in die lig. Ons is te geneig om na die uiterlike te kyk en dan baie tyd daaraan te spandeer. En Vader het nou hier al die goed genoem wat ons aan moet voldoen en dit is basies alles wat die liggaam aan betref is prakties, diensbaar en gegee vir gemaklikheid vir die spesifieke aanwending waar jy die dag jouself gaan bevind. Dit is toch logies, maar 'n onnodige opsmik en 'n onnodige verwery en al die ander dinge wat daarmee saamgaan, is nie in sy orde nie. Daar is iets in haar versorging wat hy later vir ons geopenbaar het, in die nuwe openbaring, is dat hare is uitgroeisels van die siel, en daarom is die hare veronderstel om gifstowwe te laat uitgaan uit die liggaam. Dit is 'n kanaal waardeur sekere gifstowwe uitgaan en dit is 'n kanaal waardeur sekere kosmiese energie wat buite in die lig en die son is waar ons beweeg
weer op te neem. So een haar is een opname orgaan en een uitscheidingsorgaan. Wat die specifieke gifstoffe is wat uitgeskei word, het hy nie gesê nie, maar hy het wel gesê dat as jy daai haar toeverf, dan kan die haar nie sy funksie verrig van uitscheiding of opname nie. En dit is maar vir my die belangrikste deel wat ek hierby wil voeg, is dat haarkleursel doen precies dit. En jy gaan nie nou dadelijk in die grond neergeslaan word omdat jy jou haare kleur nie, dit is nie waar het gaan nie. Dit gaan maar net daar oor dat die lichaam wat vir een sekere toestande geskapen is, nou net nie meer volledig 100% functioneer nie. Dit is maar al wat ek daar oor wil sê. Dan gaan ons verder met die lesing. Geen inskrywings of inplantings in die vel is aanvaarbaar nie. Ek herhaal dit. Geen inskrywings of inplantings in die vel is aanvaarbaar nie. So dit is nie net tatoeëermerke nie, ons sien baie, kyk baie keer net daaraan vas. Daar is baie dinge wat nou op ons afgedruk word en gaan afgedruk gaan word oor inplantings in die vel, wat ons sekerlik dan as 'n type merk of 'n baken of 'n seinapparaat of wat ook al wat jou bank sake kan hanteer. Daar is soveel goed wat nou op die mark gaan kom om juis die mens te beheer. En hier waarsku Vader ons om dit nie te vat nie. Ek kan ook sien dat hierdie inplanting kan ook wees wat met behulp van 'n inspuitnaald in jou ingeplant word met voorbedagte rade om jou onder hulle beheer te kry. Dit word ook hier verbied. Wat toe die boodskap gekry is in 2016, was daar nog nie eintlik sprake van hierdie gif wat hulle die mense so ingespuit het nie. Ringe is in die bestaan is in hierdie bestaan 'n simbool in julle samelewing. Maar ek, Yeshua, wil die ring aan jou bestaan wees, die anker van verlossing en die sieraad voor jou naaste. Vertel my kleintjies dat ek hulle mooi gemaakt het, en hulle versiering is wat nooit kan vergaan deur mot of roes nie. Toon hulle die waarde daarvan deur dit self uit te lewe en my opreg te bemin. Heg waarde aan my teenwoordigheid en hulle teenwoordigheid, sodat hulle deur hulle sintuie kan ontwaak tot 'n hoër vlak van bestaan. Dit is so belangrik dat ons sintuie aktief moet wees. Hy begin by ore, wat my stem in hulle binneste herken. Oe, wat die wêreld in my lig aanskou. 'N neus, wat nederig hulle eie weë ondersoek en my asem daaroor begeer. 'N mond, wat stil is uit haarself en spreek uit my, wat smaak vind in my skepingswondere en geure en my dank vir elke gawe uit my hand. 'N vel, wat sensitief is vir my blik en dankbaar is vir my son, wat hitte en lewe bring vir alle lewendes. Laastens, 'n liggaam, wat sy plek in die heelal voel en beweeg in diensbaarheid van ander lewendes, het sy mens, plant of dier. Hierdie liggaamse funksies is almal geheilig as praktiese redes uit my, en daarom moet my seun oor elke funksie gebid word, amen. Toon aan my kindertjies die basiese eenhede van hulle liggame, die miniatuur skepping wat in 'n sekere orde en onder gesonde omstandighede moet funksioneer, om die groot heelal lewend te hou vir haar praktiese volmaakte doel. Toon dan dieselfde ooreenkoms tussen alle lewende organismes en hoe die aarde ook so 'n organisme in die heelal is wat 'n bepaalde orde en volmaakte doel het. Vergelyk die aarde met die mens se hart wat die vuil of onsuiwer bloed ontvang en dit moet suiwer om diensbaar te kan wees in sy volmaakte doel. Die hart is ook die draer van my gees en die oorsprong van lewe in die mens. Amen. Bewaak daarom die hart deur my ordes uit te leef. Amen. So
zo'n belangrijke opdracht voor ons, leef mijn ordes uit. Ons is zo vastgevangen geraakt in wereldse ordes, wat voor ons zo lang al op ons gedrukt was. Van kinds af is daar een zekere orde bij die school, daar is een zekere orde bij die huis, daar is een zekere orde bij die kerk. En al hierdie ordes moet ons met ons verstand en met ons hart, moet ons die goed bevraagteken, bedink en dan dit doen wat die hart vir ons sê om te doen. En dit stop nie daar nie, daar vandaan moet hierdie woorde en gevoels impulse wat ons ontvang van Vader af deur ons om te vra, verleiding, moet hierdie impulse dan uitgedra word, nie net aan die klein kindertjies nie, maar eerstens vir hulle, want hulle is die volgende geslag, maar ook vir ons mede gelowiges in ons gemeente, op die Gilgal wiel ensovoort. Hierdie is vir my, alhoewel dat die vleeslike meer raak hier, hierdie instructies of aanbevelings, is dit ontzettend belangrijk dat dit nie afgeskeep word nie. Want die mens het 15 sintuie, en as die aardse sintuig afgeskeep word, die materiële lichamelike sintuig afgeskeep word, dan het dit 'n effek op die sielse ooreenstemmende sintuig, en daardoor ook 'n effek op die geestelike, diep innerlike betekenis van die sintuig. So as iemand homself sy reuk sintuig sou vernietig deur sekere substansies in te asem, en dit is so, dat sekere substansies soos byvoorbeeld sigarette vernietig jou reuk en jou proe sintuig, dan gebeur iets ooreenstemmend ook in die siel. Die reuk sintuig van die siel word ook nie vernietig net nie, maar kry ongelooflik skade. Nou, die ooreenstemmende sintuig van reuk in die siel is onderskeidingsvermoë. So, jy kan jou onderskeidingsvermoë 'n geweldige knou gee, deur substansies te misbruik wat Vader nie vir ons gegee het om te gebruik nie. Dis nou maar net een voorbeeld. In die nuwe openbaring in die groot Johannes evangelie beskryf Vader die 15 sintuie wat ons het. En ek dink is belangrik dat ons daarna toe moet gaan. Ek sal kyk of ek dit iewers in die hande kan kry en dan byvoeg. Maar dit is dan 'n praktiese aanbeveling van Vader oor hoe ons ons liggame gewyd moet hou. Die woord gewyd is afgesonder, apart gestel. En dit veroorsaak dan by jou 'n gesonde liggaamlike gesonde liggaam en waarin dan ook 'n gesonde siel sal woon. En so sal die kombinasie van gesonde siel en liggaam sal dan saam 'n eenheid kan vorm met die gees in die wese, in die mens. En dit is toch waarna ons streef, is om een te word met die gees van Vader in ons. En daarom is hierdie gehoorsaamheidsriglyne baie belangrik. En behoort ons al by hierdie tyd al hierdie dinge te bemeester het. Ek dank julle, is nou nie so baie lang lesing nie, maar dit is ook nie so omvattende, diep geestelike boodskap nie. Maar hier gehoorsaam te wees, gaan hy ou in baie dieper waters van openbaring kan ingaan. Geseënde middag.